is not off. Okay. Hartlik goeiemôre geliefdes. Baie welkom aan ieder en elkeen wat ook vandag saam met ons kuier. Ons weet ook daar is heel party mense wat ook via die internet ingeskakel is, so baie hartlik ook aan julle. Mag ons erediens vir ons elkeen tot seën wees en natuurlik tot eer van ons Here se naam. Kom ons sing 'n bietjie vooraf saam en ons begin met Psalm 18. Ons sing daarvan vers 1 en vers 8. En ons vers 1 sing ons van Psalm 18. Ek het U baie lief. Is eintlik 'n belydenis wat mens maak, né? Nee, ek het U baie lief, o Heer, my rots, my sterkte, my verweer. U is my vesting, sterk gebou waar ek my veilig skuil kan hou. My skild, U sal verlos en red as ek, o Heer, U nodig het. Wanneer die vyand my bespot, roep ek en U verlos my God. Hoe is dit nie ook waar in hierdie Kerstyd nie, nee, dat die Here ons kom verlos en red het, ons het so nodig gehad. Na die Seun van God kom mens word. Kom ons sing vers 1 en vers 8. Want het ons rekenaar gehack. Gaan maar net aan. Goed, Psalm 18. Volgende in de vooraf is skrifbereiding 4-4. Skrifbereiding 4-4, ons sing verse 1, 3 en 5, wat dan ook een bereiding is, wat ons kry in Lukas 2, van die herders. Nee, maar die engel het geroep, moet nie skrik nie, moet nie vrees, want ek boodskap vreugde, wat vir die hele volk sal wees. Die verlosser juig sy stem, is gebore in Bethlehem. Kom ons sing vers 1, 3 en 5. Thank you.
Ons Vader, dat ons mag sing dat ons U guns genote is. Wat 'n wonderlike vreugde, wat 'n wonderlike genade, en dat ons ook dan by mekaar kan wees, Here, as U guns genote, as U kinders, as vrygemaaktes, as vrygekooptes, as verlostes, as heiliges. O Here, en daarom wil U ook ons same syn hier seën, want ons doen dit in U naam. Ja Here, die naam van U wat die hemel en die aarde gemaak het, en wat getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en sy Seun, Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die Here se groet, die Here se Seun, en ons doen dit met Skrifberuiming 1:6. Ons sing verse 1, 2 en 3. Skrifberuiming 1:6 vers 1, 2 en 3 en daarna kan ons bly staan. Dis hoekom bely ons geloof week na week, want dit is nodig. Dit is nodig nie net dat ons dit hoor nie, maar ook dat ons dit weer met ons eie hart bevestig wat ons glo. Want daar kom soveel dinge na ons te kante toe, soveel dinge wat eenvoudig net nie waar is nie. Net die afgelope ruk is daar 'n video van iemand wat sê, maar as jy nou 'n inspuiting gaan kry, dan is dit onmoontlik vir die Here om jou weer te red. Met respek. Sies toch so die arme Here wat almagtig is, kan nie 'n mens red as daar iets is wat mens gemaak is, wat in hom is. Dit is absurd en leuns. En daarom wat dit nodig is, dat ons net weer ook vanoggend bevestig, teenoor mekaar en teenoor die wêreld, die volgende woord om te sê, maar ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, waar die angste van die hel ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom maar sit. Kom ons bid saam. Ons Vader, ons Here, as ons hierdie woorde bely wat eintlik die kern saamvat van die evangelie, van U woord, dan Here, is dit vir ons 'n vreugde om te kan weet dat daai verlossing wat ons in U het, dat dit seker is, dat dit vas is. Om te kan weet ook in hierdie tyd dat U in Christus mens geword het, daardie misterie van die maagdelike geboorte, al verstaan ons dit nie, dat dit deel is van die evangelie wat aan ons verkondig word, dat ons in Christus en in Christus alleen redding en verlossing en goddelike kunskap kan kry.
En daarom ook vanochtend weer, o Vader, wil ons niet net naar uw woord luister, nie, ons wil naar uw woord luister as uw kinders, ons wil naar uw woord luister as u wat ons Vader is met ons praat, wat ons leer, wat ons onderrig, wat ons geloof laat groei, wat ons nader trek aan u, zodat ons niet net kan toeneem in kennis nie, maar ook kan toeneem in vertrouwen. Ja Heer, en dat ons daar dier elke dag, dier u seën, dier u lofprysing, dier ons geloof te belei, dier die woord op te maak, net meer en meer mag vaststaan in ons identiteit, wie ons in u is, kinders van die almachtige God, wat heers en leef en regeer. Wil u dan ook, Heer, so aan die woord kom vanochtend? Wil u gee dat ons nou net eers al vergeet van alles wat die afgelopen week gebeur het, dat ons net eers sal vergeet van dit wat die week vir ons voorlê, al die hartseer en die dilemma's en die dinge wat ons gaan moet uitsorteer, en dat ons net nou ons harte, ons ore, ons gedagtes mag spits, om te hoor wat u, deur die Gees, vir ons vandag wil sê. Ons bid u dit, o Here, in die wonderlike naam van u Seun, Christus Jesus, ons Koning. Amen. Kom ons het net so, dan sing ons skrifbeiding 15:1. Nou skrifbeiding 15:1 kom uit Efesiërs 3 uit. En dis 'n gebed wat Paulus bid vir die kerke. Ek lees vir ons vers 3. Mag jy begryp hoe wyd die liefde strek. Nee, dan praat hy van die liefde van die Here. Hoe diep en hoog, ver ons verstand te bowe. Mag jy wat met almal saam glowe dit in God se volheid ken en klaar ontdek. Kom ons sit net so, dan sing ons skrifbeiding 15:1 vers 1 en vers 3. 'n Skriflesing dan uit Matteus uit, die boek Matteus, ons lees van, ons gaan eers hoofstuk 6, 'n paar verse lees, en dan daarna hoofstuk 9, ook 'n paar verse. Eerst dan net, Matteus 6, verse 16 tot en met 18. Dis dan deel van die bergpredikasie. Jesus sê, as julle vas, moet julle nie soos skynheiliges met lang gesigte rondloop nie, hulle mismaak hulle gesigte, sodat die mense kan sien dat hulle vas. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy vas, versorg jou hare, was jou gesig, sodat niemand kan sien dat jy vas nie, behalwe jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborgen is, sal jou beloon. En dan hoofstuk 9, vers 14 tot en met 17. In die tyd het die volgelinge van Johannes na Jesus toe gekom en gevra, waarom vas ons en die Fariseërs dikwels, maar die disciples vas glad nie. Jesus antwoord hulle, kan die bruiloftsgaste dan treur, solang die bruidegom nog by hulle is? Maar daar kom 'n tyd, wanneer die bruidegom van hulle weggeneem sal word, en dan sal hulle vas. Niemand lap toch ou klere met ongekrimpte materiaal nie. Nie, nuwe lap skeur die klere nog verder, en die gat word net groter. Een mens gooi ook nie nuwe wyn in ou velsakke nie. As jy dit doen, barst die sak en die wyn loop uit, en die sakke is daarmee heen. Nee, een mens gooi nieuwe wijn in nieuwe sakke, en so behou jy al twee. Nee, is een beeld wat die Here gebruik om nie die wette en die evangelie te meng nie. Nou geliefdes, in Matteus 6 met die bergpredikasie, en ons sluit dan vandag met die bergpredikasie af,
sê Jesus, as julle vas. En dan sê Jesus eintlik baie duidelik hoe dit moet gebeur. Nee, dit is nie baie moeilik om te verstaan wat hy sê nie. Hy sê dit gebeur in jou binnenkamer. Jy loop en vertel nie vir almal dat jy vas nie. Jy doen dit nie so dat almal moet dink hoe wonderlike, pragtige geestelike mens jy is nie. En dan in Matteus 9 is die vraag van die fariseers, en dan is dit interessant, dit is nie die fariseers nie, is ook Johannes sy disciples vra, maar hoekom vas hulle nie? Nee, hoekom vas die disciples nie? En Jesus se antwoord is, maar hulle het geen rede om te treur nie. Met ander woorde, die vraag is, hoekom vas hulle nie? Sy antwoord is, maar hulle het nie rede om te treur nie. So vas en treur is iets wat destijds precies dieselfde beteken het. Die mense het gevas wanneer iemand dood is. Hulle het gevas wanneer daar rampe was en dies meer. Trouwens, in die Ou Testament was daar net een dag waar die Here gesê het dit nodig is om te vas. En dit was met Yom Kippur, die groot versoendag. En soos met al die ander dinge, het die mense toe begin dink, maar vas is 'n duidelike manier hoe mense vir die Here kan laat wys hoe jy voel en wat jy ervaar, en dan het dit toe later ontwikkel in iets anders, want deur te vas kan ek nou die Here oortuig om sekere dinge vir my te doen. En vandag nog, is daar baie mense en baie christene wat vas. En daar is niks fout daarmee nie, mits dit gedoen word soos Jesus het voorskryf. Nee, dat jy nie vir dit vir almal vertel en jy doen dit as iets tussen jou en die Here. En dan sal ook verskillende maniere van vas. Sommiges het ek al gehoor praat van, hulle het 'n selfoon vas. Nee, vir 'n week of wat, sit hulle die selfoon af en hulle spandeer die tyd wat hulle op die selfoon sal gewees het, spandeer hulle aan gebed en skriflesing. En dis wonderlik. Maar die oproep wat die Here Jesus maak is, indien ons vas, met ander woorde is nie 'n voorskrif nie, jy hoef nie te vas nie, maar indien jy vas, moenie 'n skouspel daarvan maak. Hoekom vas Jesus se disippels dan nie? Jesus antwoord aan die fariseers en die disippels van Johannes is dat, solank as wat Jesus by hulle is, het hulle nie nodig om te vas nie. Nee, treur en somberheid en hartseer is totaal en al om van pas, solank as wat Jesus by hulle is. En dan sê Jesus, maar wanneer hy weggaan, nee, verwys na sy dood en sy opstanding, sy hemelvaart, dan sal hulle vas. In die beginsel is dis eintlik baie eenvoudig. Vas is nie 'n spesifieke voorskrif nie, maar het kan goed wees met die voorskrif dat het moet gedoen word op 'n manier om jou te groei in jou geloof, jou verhouding met die Here, en nie om God en mense te manipuleer nie. Maar dit is nie ons hoofthema vandag nie. Waaroor ons vandag wil dink is die feit dat Jesus homself die bruidegom noem. Nee, maar ons het al baie kere gedink in ons prediking oor die verskillende benamings wat Jesus vir homself noem. Nee, hy is die herder, hy is die koning, hy is 'n klomp dinge. Hy is die brood van die lewe, hy is die weg en die waarheid. Jesus sê dit baie keer en vandag sê hy is die bruidegom. Dit beteken dat om Christen te wees, ja, jy is 'n skaap. Om Christen te wees, ja, jy is 'n onderdaan, want jy dien 'n koning. Om Christen te wees, is ja, jy is 'n kind, want jy het 'n vader wat in die hemel is. Maar om Christen te wees, beteken ook, dat jy na 'n bruilof toe gaan. So Jesus leer ons eintlik hier iets oor homself, maar hy leer ook ons iets oor onsself. Want as Jesus homself die bruidegom noem, dan maak hy eintlik 'n reuse uitspraak. Hy sê daarmee dat hy God is. Want onthou, Jesus praat met die fariseers, en hulle het die Ou Testament geken. En in die Ou Testament is hierdie beeld van God as die bruidegom en die volk as die bruid is nie vreemd nie. Ons sien dit in Jesaja 50, Jesegiel 16. Die boekies Hosea is vol met hierdie beeld. Die boek Jeremia beskryf hierdie beeld van God as die bruidegom en ons die bruid. Pragtig as die Here met sy volk praat en dan sê hy, waarom het my volk dan gesê, ons rebelleer, ons wil nie u meer dien nie. Vergeet hy my sê haar juwele of 'n bruid, haar trourok. Toch het my volk my jare gelede al vergeet. Hoe geoefen is jy nie in die kuns om minnaars te soek nie? Nee, of die Engelse vertaling vertaal hy laaste vers, even the worst of women can learn from your ways. En dan, dit is Jeremia 2, en dan die volgende hoofstuk, Jeremia 3, sê die Here, trouwelose Israel, kom terug, sê die Here, ek sal nie langer vir julle kwaad wees nie, want ek is getrou, sê die Here, ek bly nie vir altyd kwaad nie. So as Jesus sê, hy is die bruidegom,
dan sê hy uit die aard van die saak, hy is getrou aan sy bruid, is wat die Here sê. En nou sê Jesus, maar hy is die bruidegom, hy sê, hy is God. Nou geliefdes, ek wil toch so ietsie tussen hakies sê. En dalk is dit nie eers nodig nie, maar ek wil dit toch maar sê. Hierdie metafoor is een baie belangrike metafoor in die Bybel. En die Here sê vir sy kinders, hy sê vir ons, is sy kerk, ons is sy vrou. En nou is daar een bykie geneigdheid in om die wereld te sê, dat ons moet nie heel tyd praat van mannelik en vrouwelik nie, ons moet nie vandag so praat van man en vrou nie, dit is nie nodig nie. Ons moet nie denk aan God as vader, as broer, as bruidegom nie, want ons is moderne mense praat nie van geslag nie. Maar geliefdes, gaan kyk na gerus na kerke in die geskiedenis, wat besluit het om modern te wees. Kerke wat besluit het om nie meer in die bonatuurlike te glo nie. Kerke wat besluit het dat ons die Bybel met 'n knippie sout moet neem. Nee, haal al die lelike gedeeltes uit, sal hulle sê, haal die wonderwerke uit, haal die wedergeboorte uit, haal die opstanding, die maagdelike geboorte, haal dit uit, want het is nie modern om daarin te glo nie. Geliefdes, daar die kerke verloor hoop, en hulle verloor troos, want die prediking word leeg. Nee, want die kerk wat dan so met die Bybel maak, wat om begin skil, verloor bestaansreg. Hulle verloor die krag van die evangelie. Hoekom? Want God verander nie. Dat is so, kultuur verander, maar God verander nie. Sy woord verander nie. En in die 1920s was die idee daar in die wereld, dat die wetenskap die wereldse probleme gaan oplos. 1939, toe breek die Tweede Wereldoorlog uit. En daar die Tweede Wereldoorlog, toe sê die mense nie, lyk my die wetenskap leer ons ook om bomme te maak. Die wetenskap is nie alles nie. Wat ons moet doen is, ons moet kyk na menseregte. Nee, menseregte gaan alles reg maak. Want ons moet politisch correct wees en dies meer. Niemand moet skuldig of aangevat voel nie. Die punt is, geliefdes, kultuur verander constant. Oor 30 jaar gaan mense na ons kyk en sê, jy, ons was dan maar dom mense. Alles verander, dit is een feit. Maar as jy iets wil verander wat onveranderlik is, God self, die Heer is een openbaring in ons, dan is hy bezig om te krap aan plekke waar het nie juk nie. Die ding is, dier die eeuwe, dier soveel veranderlijke tye, van die Romeinse rijkse val, van die een rijk na die anderse opstaan en val, kon gelowiges nog altyd die Bybel lees, daardoor verander word, aangespreek word, getroos word, gered word. Dier die eeuwe kon gelowiges nog altyd sê, ten spuite van hulle kultuur, of hulle Chinees, of Zulu of Afrikaner is, en sê, hierdie is die woord van God. So ons moet voorzichtig wees om te dink, ons is slimmer as die Here. Einde van die hakie. Terug by die beeld. Jesus is die bruidegom. En geliefdes, dit leer vir ons een paar dinge. Dit leer vir ons dat Christenskap is een verbintenis van liefde en verantwoordelikheid. Kom ons dink net gewoon aan 'n ideale huwelik. Nee. 'N huwelik wat net uit verantwoordelikheid uit bestaan, gaan nie werk nie. Nee, want dan is dit werk. As dit bloot net gaan oor 'n wetlike plig, wat man en vrou teenoor mekaar moet nakom, dan is daar nie liefde nie, daar is nie vreugde nie, dit verryk nie jou lewe nie, en so huwelik gaan nie hou nie. En andersoms werk het ook. As daar bloot net liefde is, sonder enige verantwoordelikheid, dan gaan het ook nie werk nie. As iemand sê, wel, ek gaan liefdevol wees, en getrou wees, en loyaal wees, en sag wees, maar ek doen dit net, wanneer ek vir die persoon die voel, gaan die een die ander een mal maak. Want dan word jou huwelik beheer, dier emoties. En dit kan ons nie werk nie. So een huwelik wat niks anders is, as een pligsbesef nie, gaan nie hou nie. En een huwelik wat niks anders is, as net een liefdesgevoel nie, gaan ook nie hou nie. Die liefdesgevoel dra die pligsbesef, en die pligsbesef dra die liefde. Die een kan nie sonder die ander nie. En so werk dit met Christenskap ook. Want die bruidegom, hou een feest, nee, daar is vreugde. En die rede vir die vreugde, of ek praat nie van een gewone bruid en bruidegom, hou een feest, en daar is vreugde. En die rede vir die vreugde, die rede vir die feest is dat twee mense mekaar lief genoeg het om hulle self aan mekaar te verbind. Ons hou nie partykie as iemand begin uitgaan nie. Ons hou nie partykie as mense item is nie. Die rede vir die bruiloftsfees is die belofte, is die verbintenis nie waar. So as jou Christenskap bloot net 'n pligsbesef is, dan is daar die vreugde in die Here nie. Dan is gebed 'n plig, dan is Bybel lees 'n plig. Christenskap
is een verbintenis vanuit liefde en verantwoordelijkheid, liefde en gehoorzaamheid. Christenskap is ook een eenheid van vervullende liefde. Ons krijg hierdie beeld van Christus als die bruidegom weer in Efesiërs 5. En dan lees ons daar hoe man en vrou met elkaar moet omgaan. En dan staan daar dat in Efesiërs 5 vers 32 dat die huwelijk een beeld is van Christus en zijn kerk. So wanneer Jezus sê, hy is die bruidegom, dan betekent het dat hy is die een wat ons vol maak, hy is die een wat ons volledig maak. En als ons teruggaan naar Genesis 2 toe, dan zien ons het ook. Die Heere maak vir Eva en hy bring vir Eva naar Adam toe. En hierdie gebeurt voor die sondeval. En voor die sondeval het Adam al ervaar, maar iets is nie reg nie. En wanneer die Heere hulle vir mekaar gee, dan sê Adam, hierdie keer is het een soos ek. En een menselijke huwelijk is precies dit, dis twee mensen wat een word. Dis mannelijkheid en vrouwelijkheid, het mekaar complimenteer, het mekaar aanvul. So wanneer ons vir Christus as ons bruidegom verwerp, dan verwerp ons juist die een wat ons kom volmaak, wat ons kom compleet maak. As ons vir Christus seer maak, dan maak ons ons self seer. Dis nie net dat ons ons lewe vir Here skuld nie. Dis nie net 'n blote pligsbesef nie, dit was punt 1. Dis want hy die een is wat my werklik maak wie ek veronderstel is om te wees. En dis eintlik 'n pragtige beeld van die huwelik, want soms trou twee mense en dan sal ons sê, daai twee, trou. Wat sien sy in hom? Of wat sien hy in haar? Nee, die ding is, hulle kyk verby die foute wat ek en jy raak sien. Hulle sien die potensieel in die persoon raak en hulle raak opgewonde daaroor. So geliefdes, hoe wonderlik is na die Here my en jou se regtige jy ken. Die jy wat ons veronderstel is om te wees. Die jy wat hy jou gemaak het om te wees. En hy wil vir ons dag vir dag, stukkie vir stukkie, daarna toe lei. Dat ons ons kompleetheid, ons mensheid, in Christus vind. Een huwelik is nie net een plig nie. Dis nie net liefde nie. Dis een liefde wat iemand vol maak, volkome maak. Nou, Christenskap is ook een eenheid van permanente liefde. Want de bruiloft, ons verhouding met Christus, is een permanente een. Nee, so as Jesus homself ons bruidegom noem, dan beteken het nie net dat hy toegewijd is, soos hy in Jeremia sê nie, maar dat hy permanent toegewijd is. Sy liefde vir ons doof nie uit nie, sy liefde word nie koud nie, dit is permanent. En miskien denk jy nou, ja, my pa het nie geblei nie uitgeloop, of my oom het nie geblei nie uitgeloop, of my man het nie geblei nie uitgeloop. En dan kan ons mekaar sê, as Jesus homself die bruidegom noem, dan noem hy homself uiteraard die perfekte bruidegom. Hoekom word ons kwaad vir mans as hulle droog maak, of vir vrouens wat droog maak in die huwelik? Waar kom ons idee vandaan, dat een eggenote of een eggenoot 100% altyd reg en altyd wonderlik moet wees? Waar kom ons aan die idee dat mans en vrouens altyd perfect lief vir mekaar moet wees? Geliefdes, as nergens in die wereld is daar immers 'n perfekte bruidegom of perfekte bruid ooit gewees nie. So waar kom ons daaraan? Ons kry dit, geliefdes, in ons wese. Dit is ingeskape, want die huwelik is 'n afbeelding van die verhouding tussen Christus en sy kerk. Jesus leer ons wat ons hierdie band met hom het, en dis waaroor Christenskap gaan, 'n verbintenis van liefde en verantwoordelikheid. Tweedens sê hy, kom maak ons heel en compleet, en daarin sê hy dat hy permanent aan ons toegewijd is, hy gaan ons nie verlaat nie. En vierens sê hy, Christenskap is 'n band van eksklusiwiteit. As Jesus sê dat hy die bruidegom is, dan beteken het uiteraard dat die verhouding, dat my verhouding met die Here, is eksklusief. Wat beteken dit? Dit beteken daar is nie plek vir ander bruidegomme en ander bruide nie. Hoe sal 'n huwelik werk as een persoon van 'n ander persoon verwag om totaal en al toegewyd te wees, om sy of haar vir niemand anders te gee nie, maar daardie persoon self doen dit nie? Die weet jy wat die wêreldse oplossing vir dit? Die wêreldse oplossing is, maar ons moet vir mekaar meer spasie gee dat ons ander mense ook kan lief hê. Wow, wat 'n oplossing is dit? Nee, kom ons gee mekaar die reg om mekaar te gebruik.
Die sosiale en emotionele probleme wat daaruit voortspruit is enorm en enorm baie. Hoekom? Hoekom bring gebroken verhoudings soveel pyn en soveel seer? Want die Here se verhouding werk nie so nie. Jesus leer dat ons 'n band met hom het. Sy sterwe aan die kruis beteken dat hy totaal en al aan ons toegewyd is. Hy het niks teruggehou nie. Nee, in Johannes 17 dan bid Jesus vir ons, vir sy kerk en dan sê hy ter wille van hulle wy ek my aan u toe. Die ou vertaling sê ter wille van hulle heilig ek myself. Dis Jesus wat dit sê. Om iets te heilig beteken jy sit dit apart. Nee, vandaar wat die nuwe vertaling sê dat Jesus homself aan ons toewy. Jesus het homself toegewy. Totaal en al aan ons heiligheid, ons vrede, ons verlossing. Dit was sy werk, dit was sy taak. Hebreërs 7 vers 25 sê dat Jesus ons hoëpriester is wat vir altyd lewe, wat vir ons by God intree. En dis hoekom Romeine 12 dan kan sê maar op grond van die groot ontferming van God, op grond van sy eksklusiewe liefde vir ons as sy kerk, gee julleself aan God as heilige en lewende offers. 'N huwelik is immers 'n jaloerse verhouding, 'n positiewe jaloersheid. In Eksodus 20 dan sê die Here dat hy is 'n jaloerse God. So wanneer 'n man of 'n vrou vir sy of haar man sê, ek wil hê jy moet absoluut toegewyd aan my wees en ek wil hê jy moet jou intimiteit vir my behou, maar ek mag intimiteit met ander hê, dan is dit eintlik dieselfde as wat ons vir die Here sê, Here, ons wil graag hê dat U deur die Heilige Gees in ons moet woon. Ons wil graag U seën op al die gebiede in ons lewe ervaar, maar ek wil tog ook graag ander binne of ander dinge aanbid. Dit kan tog nie. En daarom verstaan ons die konsekwensies as ons sê Jesus is ons bruidegom. Wanneer ons in Christus is, dan is ons nie meer op ons eie nie. Jesus het gesê, hy is ook nie meer op homself. Hy is toegewyd aan ons. Hy het homself aan ons verbind. Hy het homself vir ons gegee. Hy het homself een kant gesit vir ons. Hy het dit eerste gedoen. En omdat God ons eerste lief gehad het, daarom gee jouself as 'n lewende heilige offer. As hierdie permanente band van liefde, 'n verbintenis wat ons heel maak, 'n verbintenis wat eksklusief is. Maar Christenskap is ook 'n band van brandende liefde. Wat bedoel ons as ons dit sê? Liefdes, het jy al ooit 'n lelike bruid gesien? Het jy al ooit 'n bruidegom gesien wat rol as sy bruid in die paadjie afstap? In Jeremia sê die Here, vergeet 'n meisie haar juwele of 'n bruid haar trourok. Tog het my volk my jare gelede al vergeet. 'N Bruid sal nie haar trourok vergeet nie. Sy wil graag haar beste lyk vir haar bruidegom. En nou sê Kolossense 1 vers 22. Maar nou het hy ook julle met homself versoen, deurdat sy seun as mens gesterwe het om julle heilig, sonder smet en onberispelik voor hom te stel. Die ou vertaling sê heilig, sonder gebrek en onberispelik. Besef ons wat die Here van ons sê? Hy sê ons is vir hom pragtig. Baie van ons spandeer baie geld om mooi te lyk, om die dinge waarop ons bietjie minder trots is meer toe te maak. Ons is skaam oor klomp dinge, nie net fisies nie, maar ook geestelik en emosioneel. En wanneer Jesus sê, wie wat ek is die bruidegom, dan is dit omdat hy bereid was om kaal, fisies, aan 'n kruis te hang, gestroop van klere, maar ook emosioneel en geestelik kaal van God verlate. En hy doen dit sodat ons geklee kan word met sy geregtigheid, met sy regverdigheid. Hy was vermink. Hy was iemand vir wie ons die kop sou wegdraai. Sodat ons pragtig in die Here se oë kan wees. Vergeet 'n meisie haar trourok. Jesus het deur sy dood ons absoluut beeldskoon in sy oë gemaak, sonder blaam, sonder smet, geheilig en gereinig.
Geliefdes, ons is die Here se bruidegom, se bruid. Hy is ons bruidegom. Hy is totaal en al toegewyd. Kyk net en onthou net keer op keer wat die Here vir ons gedoen het. Sy toewyding is totaal en al onvolledig. En dan kry ons hierdie beeld weer terug in Openbaring. Openbaring 19:2, daar 'n stem van die troon af gekom wat gesê het: Loof ons God, al sy dienaars, die wat om vrees, klein en groot. Ek het iets gehoor soos die geluid van 'n groot menigte, soos die gedruis van 'n groot watermassa en soos die gedreun van swaar donder weer. Hulle het uitgeroep: Prys die Here, die Here ons God, die Almagtige heers nou as koning. Laat ons bly wees en juig en aan hom die eer gee, want die bruilof van die Lam het aangebreek en sy bruid het haar daarvoor gereed gemaak. God het haar dit vergun om fyn, helder, blink klere aan te trek. Wat is hierdie fyn, helder, blink klere? In die eerste plek is dit verlossing. In die tweede plek is dit die geregverdige dade van die gelowiges. Is dit dit wat ons doen, is die manier wat ons leef uit dankbaarheid vir die feit dat ons hierdie volmaakte bruidegom het. Die dade van die gelowiges. Kom ons wees soos hierdie bruid wat beskryf word in Openbaring, geklee met dade van dankbaarheid. Kom ons wees soos enige bruid wat bewe van vrees en opgewondenheid. Amen. Die dade van die gelowiges. Luister net hoe sê Efesiërs dit. As die Here se wil, hy sê, ek druk julle dit op die hart. Ek wat 'n gevangene is, omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees in julle gesmee het te handhaaf deur in vrede met mekaar te lewe. Want daar is net een liggaam en net een gees, soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Daarom sê die skrif, toe hy na die hoogte opgevaar het, het hy krygsgevangenes saamgeneem en gawes aan die mense gegee. Kom ons bid. Ons Vader, ons Here, ons roep U aan dikwels as ons koning, as ons Vader soos ons nou net gedoen het. Ons prys U vir die feit dat U groot is, dat U oor alles is, dat U die een is aan wie die gerubs toesing, heilig, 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 Here God almagtig. En dan leer U ons vandag ook in U woord dat U U seun gestuur het en dat hy ons bruidegom is. En daarom, o bruidegom, wil ons U loof en dank met ons hele lewe vir die feit dat U Uself so 100% aan ons toegewy het. Dat U Uself aan ons verbind het. Dat U Uself gegee het en dat ons het nie daarvoor gevra nie, want ons kon nie. Ons is geestelik dood. Maar U het ons kom lewend maak. U het vir ons 'n nuwe lewe gegee, 'n nuwe hoop, 'n nuwe gesindheid, 'n nuwe uitkyk op die lewe. 'n Nuwe vrede. Daai vrede waarvan die engele gesing het bietjie meer as 2000 jaar terug. En daarom wil U ons as U kerk in hierdie wêreld, o Here, bewaar van al die aanslae. Want daar is soveel ander dinge wat hulle self kon aanbied as bruidegomme. Daar is soveel verleidings wat ons kant toe kom, daar is soveel leuns, soveel valse nuus. Daar is soveel vreemde dinge wat die kerke binne suipel, waaroor ons intens bekommerd is. Here, wil U ons as U kerk, as U bruid en die Vader aan dit toevou. Wil U gee dat ons ook die klere wat ons van U af ontvang het, regverdige dade, dat ons dit ook sal doen, dat ons sal lewe ooreenkomstig die roeping wat ons van U af ontvang het. Ons bid ook vir ons land. O Here, ons luister maar net wat gebeur en
dit maak ons kwaad, dit maak ons moedeloos, dit laat ons die kop skud. En dan besef ons maar net weer, dat as ons nie U aanbid as ons enigste koning en regeerder nie, dan, Here, het ons nie 'n fundament waarop ons kan staan nie. Maar juist omdat U almagtig is en alomteenwoordig is en alwetend is, wil ons soos Habakuk ook sê, Here, maar U kan toch nie al die onreg sien en nie iets daaraan doen nie. Wil U in die groot genade ook in ons regeringsharte werk? Wil U daar ook U gees gee? Wil U daar ook harte van klip verwyder en 'n gesindheid gee van diensbaarheid? 'N gesindheid van die kruisiging van jouself. En die gesindheid wegneem van selfverryking en magsbeheptheid. Ons bid vir ons kinders, Here, en ons dink ook in besonder ons matrieks wat eksamens skryf. Ook jaarseer wat hulle ervaar om dan van die vakke te moet oorskryf. Gee in dit vir hulle ook 'n vrede en 'n rustigheid om ook in tye van teëspoed geduldig te kan wees. In tye van voorspoed dankbaar. Ons Here, ons kom na U toe as U bruid. Ons kom na U toe as U bruid wat geklee is in helder wit klere, nie omdat ons het self aangetrek het nie, maar omdat ons het ontvang het. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons gee geleentheid vir ons diakens om vir ons die offergawes op te neem. Skrifruiming 7:2 kom uit Openbaring 22, Openbaring 16, en is ook 'n wonderlike prachtige beruiming daarvan, die woorde van Jesus daarin. Kom ons sing Skrifruiming 7:2, vers 1 en vers 2.
Geliefde bruid van Christus, die Heere sal julle seën en julle beskerm. Die Heere sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Geliefdes wat die lief en leed aan betref, Tannie Buitekoetsee was in vir operasie en dit het ook goed gegaan en ons ja, bid ook nou vir haar die seën van die Here toe in terme van die herstelproses, want dit wat vir haar voor lê. Reë Ligthelm se suster het ons afgekondig, was vreeslik siek met die COVID, maar dit gaan ook alweer heel wat beter, waarvoor ons regtig ook baie baie dankbaar voor is. Dan sê ons hartlik geluk aan Reinus Vemstra, hy is op die top 10 en dan sy ook gekies as sy onderhoofseun van Laerskool Hendrik Lou. So ons sê vir hom geluk, hulle kies deesda ook enige ou nie. Toe maar, hy ken sy pa. Gerrit Swemstra ook in sy graad ook op die top 10 verkies. So ons sê ook vir hom baie hartlik geluk. Dan het Karel en Pieter Trigard het gisteraan die hoofrolle vertolk en kyk net sy Kersfliek Poskantoor 1. So was ook lekker om van ons lidmate daar op die kassie te kan sien. So ook baie dankie vir hulle harde werk daarmee. Dan vir almal wat verjaar. Komende maandag môre verjaar Arno Miller. Dinsdag is Alma Snyman wat verjaar. Komende donderdag is Gerrit Joubert. En saam met hom Simeon Joubert. Prachtig, baie seën. En dan vrijdag die 11de verjaar André Koen. En saterdag Juliet Jansen van Rysen. Mag hulle elkeen ook een baie mooi dag hê. Geseënde lewensjaar vorentoe. En net groei in die genade van ons Here. Dan komende woensdag het ons Bybelstudie afsluiting en ons gaan saam ontbyt maak. Dit is dan 9:00 hier by die kerk komende woensdag en as jy wil kom saam kuier of jy nou deel is van die Bybelstudie of nie, maak nie saak nie. RSVP maar net vir my dat ek maar net genoeg middele kan aanskaf vir dit. Dan die kunsuitstalling van ons lidmate is nog hier in die pastorie, dit kan nog besigtig word hier langsaam. En dan gaan ons hierna ook dan weer foto's neem. So as jou foto bietjie verouderd is, of jy nuwe foto wil hê, wat ook al die geval mag wees, of as jy nie 'n foto het nie, asseblief kom net vorentoe. Ons gaan dan sommer direk na die diens foto's neem. Geliefdes, baie dankie. Dan hoop ek elkeen 'n pragtige en geseënde Sondag verder.